Ons is die Kloetes, oorspronkelijk van Pretoria, maar nou sommer van Suid-Afrika. In September 2018 het ons padrit ons in Springbok laat opeindig vir die hele maand. En ons het besluit, aangezien ons so naby aan die grens van Namibië is, dat ons een bietjie daar gaan rondry. Hier is ons kamer. Aan die grens in Namibië is daar een plek met die naam Boondi Adventures. En hulle het ons so 10 km stroom opgevat en afgelaai en ons kon lekker terugroei tot by die kampplek. Ja. Kyk hoe hy reuse ryer. Daar in die water. Nie dat daar veel geroei was nie. Ons het meestal net salig afgedryf saam met die stroom en ons gekyk aan die mooi voëls en interessante dinge onder in die water. Look at the movers now, eh? Mist dit in my trek. Daar is baie sulke klein eilandjies in die middel van die rivier en ons het by amper elke een van hulle gestop vir 'n bietjie koffie en ietsie om te eet. Dit is so. Dit is heerlike dag op die Oranje rivier het ons oornag by Boondi Adventures en die volgende dag het ons deurgery tot in die Rigtersveld.
uit. Wacht, achteruit, Jor. Wacht. Oh, God. Het is koud. Yes, amper. Je die clip tot op je eiland kan gooien. Als je zo'n klomp banden in die water, daar steef van hulle. Dat is hier die rest like. Ja. Maar kijk guys, rapids, eilandjes. Zuid-Afrika is daar is Zuid-Afrika. Net werk aan die rivier. Ek sê seker of daai berge Namibië is nie of Namibië is of nie. Ons pak nou op, ons het bietjie geëet. Soos jy kan sien, boomstompies. Skoene uit. Ons het bietjie geswem. Ijskoue water. Is reg wak uit. Sendelingsdrift. Ja, Sendelingsdrift. Dit is my derde stap. Ons laaste paar oomblikke in Namibië. Voor ons oor die rivier gaan. Ik verstaan niet, hoekom is dit my derde stem? As ek nog hierdie ook het nie. Dis die derde grens waaroor jy gegaan het. Ons bly nou in die rigtersveld en gif julle die huisie wys. So hier is die eetkamer en sommer die kombuis. En hier is die badkamer. Die huisie is net so bietjie deur mekaar. Ons gaan net een slaap hier so slaap. Hier is mama en papa se kamer. En hierdie kamer, ek en ek in sin. En ons het die TV. Nou gaan ek vir julle buiten kamer wees. Ons braai nou bietjie. Hier is waar ons vanavond gaan eet. Hier, lekker. Kan daar braai.
En hier was baie ander huisies. Ons bly reg langs die Oranje rivier. Daar is nie krokodille of seekoeie. Yay! Hou op te doen! Hallo! Daar kan jy sien, daar is een nesie. En ons twee nesies wat ek in die boom sien. Alexander, boy! Kijk, al die flamenken. Zo. Ons het vir ons een plekje bespreek na by Port Nolis in McDougal's Bay. En dit was baie lekker, want dit was die eerste plek op ons padrit wat ons regtig mooi skulpe kon optel. Ons is in McDougal's Bay, na by Port Nolis. Ek en Sharma stap, en Declan draf. En kyk, kyk hoe baie skulpies is hier. Ha, Blommie, kyk. Wees bykie vir die camera. So ver van die strand af. En mens kan skors die seewe. So ver is dit. Ja. Dit is baie interessant. Maar jy denk die see is ver. Maar eindelijk is hy eindelijk netjie. Hy is netjie. Ja.
Dit is baie eensom en aan die